Ja Here, is my begeerte, ek kies. Oor elke ander begeerte dat dit sal wees om U te soek. Vergewe my, Here, vir begeertes wat links en regs en verskillende plekke toe gaan. Gere <coughs> emosies wat in my wil woed, wat nie van U af is nie. Emosies wat vernietigend is. Ek breek daarmee vanmôre in Jesus naam. Emosies van versoekinge, emosies van woede, emosies van soveel goed wat nie van U af is nie, Here. Ek kies om daarmee te breek in die naam van Jesus, in die naam van Jesus en te verklaar vanmôre saam met boodsies en sissies dat my begeertes sal ewes in Jesus naam en daardie naam alleen. Amen. Amen. Ons gaan sit baie dankie. Ek dink ek ken hierdie skrif skrifgedeelte wat ons nou net gesing het. Psalm 27 vers 4. Dawid wat sê: "Een ding het ek van die Here begeer, dit sal ek soek, dat ek al die dae van my lewe mag woon in die huis van die Here, om die lieflikheid van die Here te aanskou en te ondersoek in sy tempel." Gaan kyk gaan kyk in die amplified Bybel wat dit wat dit sê. Dis is fantasties hoe dit omskryf word. Maar ek wil ook sê, my broeders, wat is dit dan vandag? Ek sal dit soek. Ek sal sy teenwoordigheid soek, maar ek sal sy teenwoordigheid in my lewe soek. Dat ek al die dae van my lewe mag woon in die huis van die Here. Dis nie net om hiernatoe te kom nie. Dit is wanneer ons by mekaar kom. Dit is boeties en sissies wat by mekaar is, maar om die lieflikheid van die Here te aanskou en te ondersoek en hy binne in my want ek is die tempel van die Heilige Gees en in my gees is daar 'n skoonheid, 'n wonderlikheid, 'n lieflikheid en die ergste van alles is wanneer ek uit Jesus kry en al hierdie ander goed dan is soos 'n daar is soveel kosbarede hier binne hoekom sal ek hoekom sal ek dan buite rondom dit wat so skoon is dit vuil maak lexie. Weet jy as daar 'n 'n huis is wat 'n stuk murasie is en dis vuil rondom en dis 'n klomp gemors wat rondom hierdie murasie lê. Dis nog een ding. Maar as jy een van die mees fantastiese geboue of 'n paleis of, het en dis net een groot stuk gemors wat rondom lê, dan voel ons soos 'n joh, wat ghat hier aan? Jy verstaan nog dat daar rondom 'n murasie 'n klomp gemors lê, maar hoe kan daar nou rondom hierdie paleis hierdie gemors lê waar hierdie koning met hierdie skoonheid en die pragt hier binne in hierdie paleis is dis ons lewens God het 'n paleis vir jou gemaak en hy woon in hierdie paleis hy's God en hy woon in hierdie paleis kom ons gooi nie 'n klomp rabbies rondom die paleis nie amen mag die Here jou help my help dat ons nie daar rondloop dit sin 'n klomp rabbies want om nie paal eis tensien kom ons geniet God en aanskou wie hy is in die tempel. Amen. Daar sê, ons praat mos en dit ons ons gaan vir 'n landing landing daar 7 8 weke oor handelinge van die kerk vandag van jou aksies, my aksies en hoe ons het voorstel is om om self in lyn te kry met die nuwe testamentiese kerk van hoe God die kerk begin het in die nuwe testament. Nuwe testamentiese kerk Wat is die patrone wat God gaan herstel voordat die groot herlewing gaan plaasvind? Wat gaan hy hoewel hy sy kerk positioneer om akuraat te wees en it's not stay dit is nie soos in die verlede mee, nie nee. As die wêreld praat van 'n nuwe normaal 10000 mal meer in die wysheid van God, is die kerk veronderstel hoe om reg geposisioneer te word soos nog nooit tevore sodat die nuwe herlewing kan ontvang word deur die kerk, gefassiliteer kan word deur die kerk in die nasies in maar dit behels ek en jy waar jy 'n toeskouer gaan wees of jy gaan deel wees van dit wat God gaan doen. Ons het gesê in die sentrale temas, een van die eerste sentrale temas was gebed waar jy sy wil soek. Gebed. Die Nuwe Testamentiese kerk het verstaan hoe om hulle self te positioneer voor God en hoe daar 'n oop hemel is tussen aarde en hemel. Hulle het geweet hoe om te bid. En ons het die fasiliteering deurgegee. My boot my sussie, ek daag jy weer eens uit dat jy daai fasiliteerings klein boodskapies dat jy jouself gegee en jouself leer hoe om jou woordeskat te verbreek dat jy nie 'n godsdienstige woordeskat het met God nie maar dat jy verstaan hoe om met hom in wie hy is te kan kommunikeer. Tweede een was, eerste een was gebed, tweede een was geloof, geloof vanuit die woord van God omdat jy sy woord studeer. Jy soek sy wil. Jy studeer sy woord sodat want jy gaan vandag glo jy glo 'n klomp gemors jy glo iemand is net lelik met jou en daarom gaan dit en dat en dat gebeur. Hallo? Jy glo sekerig goed oor jouself en baie van dit is heel moedlik gemors nie meer nie in die verlede in Jesus naam. Maar wat sê God van jou? En dit is wat jy die woord bestudeer sodat wat jy glo oor jouself, glo oor God, glo oor jou omstandighede, glo oor mense rondom jou, glo oor jou toekoms, dit wat jy glo oor jou verlede, is dit wat jou vrymaak want geloof sal die wêreld oorwin. God word behaag deur geloof. Geloof die regverdige sal deur geloof wandel. Ons gaan nie daai hersiening doen nie. Dit was tweede een. Derde een was geanker. Nuwe Testamentiese Kerk was geanker. Hoekom? want hulle het die gesien die waarde. Wat is waarde? Wat het nie waarde nie? Wat is waardevol in jou lewe? Jou opinie? Wat is waardevol? Eerstens jou geld. Hulle het die ewigheidsperspektief gehad en omdat hulle daai perspektief gehad het, was hulle geanker. Maak nie saak of hulle uitgesmyit is uit hulle huis uit nie, al maak nie saak of hulle moes vlug nie, want om oor hierdie gesprekke hulle gepraat waar hulle gegaan het het hulle gepraat dit was nie net net bid dat ons weer terug na ons huise toe kan kom nie omdat ons uitgesmy het uit ons huise nee waar hulle gegaan het het hulle gepraat hulle het gepreek hulle het die evangelie verkondig hulle het die pas 'n passie gehad vir gesprekke hulle het gepraat oor die weg gesprekke was daar volgende een in die G wat julle almal onthou is genade genade is God se instaatstelling genade om te kan staan en dit wat God vir jou het. Geen ernsiening oor daaiene nie. Volgende een punt om ons 6 was genoeg. Daar was genoeg vir almal. Mammon was 'n die dienskneg. Nie hulle het Mammon gedien nie. Hallo, daar was genoeg vir almal. Die rykes ja, saamgegee. Ons sien vanuit vanuit daardie gedeelte vandaar was almal was daarvoor genoeg. Sien ons hoofstuk na hoofstuk wat dit daar iets rondom geld gehanteer is. Eerste hoofstuk is dinge ge in plek gekry van die 12de apostel waar die waar die waar Judas deur finansies verblind was. Hallo? Waar geld hom genoeg verblind het om om Jesus te verraai. Hallo? Ons is met mekaar. Tweede van die tweede hoofstuk, derde, vierde hoofstuk sien ons dit en almal het alles gesamentlik besit en almal het alles gesamentlik besit. En die wat met hierdie toordery en die ander gemors, selfs die Heilige Gees wou koop, die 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 krag van die Heilige Gees. Sê die Paulus mag jou geld saam met jou vergaan. Jo. Wat gebeur Handelinge? Hier is ons offergawe. Die ouens bring, hy het as verkoop en hy bring dit voor die voete van die apostel. Apostel sê, "Man, jy het gelieg. Hier is nie alles nie. Jy het net die helfte van jou offergawe gebring. Boem, maar's dood. Hou ons bring maar jou hele offergawe, hoor? <laughs> bring presies wat die Heilige Gees vir jou sê. Moenie redeneer rondom die Heilige Gees nie. Net wat nou, wat nou nie. Hallo? Dat ons dit verstaan. Op die punt toe die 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 daar nie genoeg versorging is vir die tannies nie. Wow, Jesus so te veel goed oor hoe ons mense moet versorg. Kies sewe diakens. Kies sewe diakens wat kan help rondom die finansies kan help rondom die verspreiding van met behoeftes wat daar buite is. Hallo, oh, maar dit was manne van God. Hulle moes dis is nie diaken net 'n ou wat wat geld wat wat geld opneem nie. Nie 'n diaken wat net gou gaan gaan kosse gee vir 'n ou tannie nie. Hulle moet vol van die Heilige Gees wees. Hulle moet karakter hê, hulle moet leiersenskappe hê, hulle moet 'n sekere statuur hê. Dis nie tipe ons wat hulle gekies het vir die werk. Wanneer ons praat oor geld. Hallo? OK. Dan sien ons selfs verder hoeveel keer wanneer iemand gered is. Die dag gestaan soos die huis van Corneelius wat hulle gesê het van en hulle was hulle was vrygewig, jy net almose gegee aan die armes en die hand was oral oop. Daar was hierdie gesind en die hand was oop. Daar was hierdie gesind en da die hand was oop. En God het soveel dinge gedoen op daardie ouens en in daardie ouense lewens waar daar net hierdie getuienis was. Dit was deel van die 3 vier punte wat gesê is oor daardie persoon. Die een van die drie punte wat gesê is was: "Hulle het gesaai." Dit was 'n man wat bekend was daaroor dat hy gesaai het. Mag dit jou wys van my jou getuienis. Dit was nommer 6. Daar was genoeg vir almal. Nommer 7, wil ek die woord gebruik want julle wil ons als onthou om te gee, nê? Wil ek noem geliefdes. Geliefdes. Dit was nie net kerkgangers nie. Jy sien net ek is deel van hierdie gemeenskap nie. Hulle is aangespreek as geliefdes, beloved. I speak to you the beloved of God. Die mense het verstaan hoe jy geliefd is deur ander mense. Die mense het verstaan hoe daar liefde tussen mekaar is. Dat as ek sê Jimmy en ek sê geliefde, beteken dit ek het jou lief en jy het my lief. Klaar. As ons sê geliefdes, wat sê ek? Ek sê ons het mekaar lief. Klaar. En daarteer word ons ook geken as 'n spesifieke groep. Dis 'n groep mense wat weet hoe om mekaar lief te hê. Handelinge, die kerk het geweet hoe om mekaar lief te hê. Put your money where your mouth is. Well, the mouth was in love. En dit was nie net ag, ek is lief vir jou en hey, hey, Hulle het gewys, hulle het so met mekaar geleef, hulle het so vir mekaar gebid, hulle het so vir mekaar gegee wanneer daar behoeftes, hulle het so saam in geloof gestaan. Hulle Hallo? Die vraag is dus waar staan ek en jy? En as ons weet en as ons moet weet hoe om mekaar lief te hê, dan ken ons, dan ken ons die grootste gebod, né? want jy moet hier jou God lief hê met jou hele hart, jou hele verstand, met jou al jou krag, jou hele siel sê die woord. En dan sê hy en jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Die tweede gebod waarmee wat, wat hier mee gelyk staan is jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Ek dink dit is nou waar ons seker gaan. Goed, wat wil ons sê? My broer me sê jy kan nie jou naaste lief hê as jy nie As jy nie weet hoe om jouself lief te hê nie. As jy nie weet hoe om jouself lief te hê nie. Hierdie gebod gee ek julle dat julle mekaar moet lief hê soos ek julle lief gehad het, moet julle ook mekaar lief hê. Klaar. Nog nooit was die mens op aarde so selfvernietigend nie. My boot my sus waar van praat ons in ons denke, hoe ons mekaar seker met sekere ons kan vete en ons dade en ons mekaar kan seermaak, ons drome, ons opinies van mekaar, emosies, verhoudinge. Nog nooit in hierdie seisoen was die mense so selfvernietigend, maar in die kop en in, in die hart. Maar rondom myself. Vroor, 'n ding so selfmoord was dis daar's nie so iets nie. Vroor het ding soos depressie was nie. So vroor hierdie ding van hierdie totale negativiteit. Vroor hierdie ding van hierdie ontzaglike spanning en angstigheid en, en al hierdie goed wat selfvernietigend inwerk tot jou lewe. Daar was nie sulke goed nie. Dit beteken nie mense het nie deur daai tipe van dinge gegaan nie. Maar daar's 'n aanval, maar die aanval is soveel wat jy vir jouself gee selfvernietigend Ons het 'n pragtige energie in ons. My broer, my suster, 'n skoon motivering, 'n hemelse dryfkrag nodig vir hierdie lewe. Hierdie pragtige energie in jou is die liefde van Christus wat jou dryf en jou dring. Dis die energie van God vonnoord presit of hy sê agter my aan die energie van God. Hoor hy sê dit in jou hart nê. Nee. Dis die energie van God. God se energie is dat die liefde jou dring. 'n Skoon motivering, jy word gemotiveer. Nie deur deur al hierdie gwara's en daai gwara's en ek het hierdie liefde maar 'n liefde met 'n jy weet, want en ek sal jou lief hê maar as jy my seer maak, dan gaan ek jou nie meer lief hê nie. Dan maak ek my hart toe. Wat is jou motivering? dit mense. Hoekom jy sien jy vriende met hulle? En 'n hemelse dryfkrag wat in jou is. Wat dryf God? Wat het God gedryf en wat dryf hom vandag? O, wrede kan jou dryf. Versoeking kan jou dryf. Selfs vrees kan jou dryf. Vrees kan jou dryf, my moet my sê. Vrees het nasies in vernietigende oorlog gedryf vrees van dit wat kan met ons nasie gebeur en met dit is daar destruksie ge gebring. Ons sê kom ons gaan aan. Die energie, motivering, dryfkrag, wat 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 nimmer meer sal vergaan. Ons sê wat sê die skrif daar in 1 Korintiërs 13:7 die liefde bedek alles, glo alles, hoop alles, verdra alles, alles. Dit is die liefde. Dit wat in jou is wanneer jy wederbaar is. Jy's 'n kind van God. Jy's 'n kind van God. Hallo? En as kind van God wat hier binne in jou is. Wat bedek dit? Hy maak dit jy lekker skelm, skelm is. Nee. Dit bedek dit wat nie van God af is nie. Daardie goed wat nie van God af is nie praat jy van skelm wees nie. Ons praat van God en sy liefde wat jou vergewe. Kyk na die kruis, dis verby. Dis verby. Kyk na sy liefde. Dan sien ek, ek is vergewe. Ek is vergewe. O, okay, ek loop nie ek val weer en dan moet ek weer vergifnis vra nie. Kyk na sy liefde wat jou kan wegdryf van die gemors. Hallo? Wat alles glo? Glo wat mense sê. Jy weet As jy net hierdie slegte ding van jou sê en dan glo jy dit, maar die ergste is wanneer jy dit oor jouself sê. Soveel goed wat ons oor onsself kan sê, wat gemors is man. Wat nie reg is nie, ons weet nie dan van wie wat dit lê in ons onderbewussyn en ek moet die Heilige Gees vra om vir my te wys. Heilige Gees, wys my wat glo ek oor myself? Wat nie van Ie af is. Nie. Want dit maak omdat ons, ons oor sensitief is, dit maak dat ons leielikes met ander, dit maak dat ons goed beplan en en goed toelaat en versoekinge toelaat en sekere bereid is om sekere kompromieë te doen in ons wandel met God, want ons verstaan nie ons identiteit en hom nie, ons verstaan nie hoe kosbaar ons is nie. Ons verstaan nie hoe waardevol ons is nie. Maar dit was in die verlede, dit is nie meer nou nie in Jesus naam. 'n liefde wat alles hoop. Dit hoop alles. Nie die hoop wat God beloof het. Ek het 'n hoop dat dit gaan gebeur. Ek het 'n hoop dat dit gaan gebeur. Ek het 'n hoop. Wat hoop jy? Daai hoop kan jou vernietig, man. Jy kan so moedeloos raak want jy hoop dat dat die Here môre vir jou daai 300 000 sal gee. Nou gebeur dit nie. Nou raak jy moedeloos en jy hoop en en nie nie. Die Bybel sê jy hoef beskans nie, maar dit is jy moet verstaan hoe om te hoop op dit wat God sê, dit wat God reg beloof het. Die ouens in Egipte moet 'n hoop hê, hulle moet hoop dat hulle gaan daai land beerwe. Gebaseer op hoop, stap jy uit in geloof, maar jou hoop kan nie wankel nie. Hoekom? Want sy liefde is daar. Omdat God my liefhet, het ek hoop. As God my nie liefgehad het nie, het ek geen hoop nie. As God se liefde nie vir my oneindig is nie. As God se liefde môre vir my kan eindig. Dan staan nie hoop vir my nie. Maar as God se liefde tot in ewigheid gaan staan vir my lewe, dan het ek hoop. Amen. Mag dit so wees. 'n Liefde wat alles ewiglik laat sin maak. Daar's soveel goed wat nie sin maak in die lewe nie my moet my sussie, maar as ek verstaan sy liefde vir my en as ek sy liefde vir my vat en myself kan lief hê met daardie liefie, liefde en ander kan lief hê met sy liefde, dan maak die lewe sin. Hierdie bevel gee ek julle. Hoekom? Sodat julle verstaan waaroor die lewe gaan. Sodat julle lewe kan leef my definisie van lewe sê God sodat jy dit wat ek lewe noem kan leef daarom gee ek jou die gebod sodat jy lewe kan ervaar maar sonder liefde het jy geen lewe nie gaan die lewe nie sin maak nie kan die lewe nie sin maak nie die lewe kan nie sin maak nie maar 'n liefde wat verstaan hoe om hom homself te kan gee En dit is net eersins dat ek God sin vat. En met daardie liefde wat hy my lief by lief het, ek vat dit, het, het ek myself lief, selflief en dan kan ek ander lief hê. Maar as jy jouself haat, nee, ek is lief vir ander mense maar maar jy sukkel met jouself. Nee nee, dit is nie God se liefde waarmee jy ander lief het nie. God wil ons vrymaak. Dan sê hy, dan gaan ons Hoe interpreteer ek liefde vir my naaste? Die tweede tweede, dis die tweede gebod daar sê, kom ons gaan aan. Ons het hom klaar gesê. Liefde sonder vertroue met agendas, onsigbare motiewe vir jou eie bevrediging kan baie seer maak. Liefde sonder vertroue. Jy sê jy's jy's lief vir my, maar ek kan jou nie vertrou nie. Hoekom? Want jy's nie opreg in die liefde wat in jou werk nie. Maar as God se liefde reg is in jou werk, Dan werk vergifnis, dan werk al hierdie goed van ek sal my lewe vir jou neerlê. Ek kan jou vertrou as ek weet jy het God se liefde aanvaar. Jy leef nie met 'n selfsugtige liefde nie. Jy leef met God se liefde in jou en dis 'n liefde wat homself neerlê en jy het my lief met God se liefde. Dit wil sê jy het nie 'n agenda met hierdie liefde nie. Hallo nou heet en agenda's I can trust you want jou betrokkeheid jou betrokkeheid ek kan hy neerskryf jou betrokkeheid by my is opreg en soom beter jy met mense opreg wees in hoe jy betrokke is in hulle lewe mag God beveel jou jy moet betrokke wees in hulle lewe want jy moet jou naaste lief hê soos jouself so jy kan nie op 'n eiland wees nie Jy kan nie hier links en regs sien jy jy's tipe van betrokke by mense maar jy's nou nie 'n mens mens nie rubbish God beveel jou jy sal 'n mens mens wees <laughs> want jy moet jou naaste lief hê en jy moet jou lewe gee vir jou naaste maar doen jy dit omdat die Bybel so sê maar jy het dit nie aanvaar in jou hart nie gaan jou self vernietig en kan jy net seer kry As jy in gehoorsaamheid aan die waarheid, jy seel dit hierdie gees tot 'n ongefeinste broederliefde, gereinigheid moet jy mekaar vurig lief hê uit 'n rein hart. Oeh! 1 Petrus 1:22. Die ouens het maar groot gelaaide, gewigtige sinne geskryf vir die gemeente, hoor. Daar is een ding, dit is dit is net gewoon nie sin. As jy in gehoorsaamheid aan die waarheid, hoekom gaan jy iemand lief hê? Want God sê so want jy's gehoorsaam aan die Bybel. Gehoorsaam aan die waarheid. So die fondasie vir nou waar gaan jy begin om mense te wil lief hê? Ek gaan kies ek wil gehoorsaam wees aan die woord van God. Daarom gaan hierdie siel met al die emosies en al die denkpatrone gaan ek omwas van al die rubbies. Hoe kry ek dit reg? Die Heilige Gees. Ongefeinste broederliefde ongefeins beteken ek ek sê fake nie jy's nie vals nie jy's nie vals nie jy groei op jy word groot en jy's nie vals nie Hallo die liefde wat in jou werk kom van God af ongefeinsde broeder liefde gereinig sodat jy mekaar genuen kan lief hê Watter tipe liefde siel word gereinig deur die gees sodat die tipe liefde, ongeveinsde broederliefde in jou is en dan met dit vurig liefie. Maar ja, ons weet hom met weles mekaar vurig liefte het. Daar's genoeg, daar's ons genoeg movies daar buite oor hierdie vurende liefde. Vurende weles, dis eintlik wat dit is vuurige gewel is. En die ouens wat's daai movies? Hulle hulle soek daai movies. Hulle hulle soek dit. Hulle soek dit hier op die universiteit. Hulle aa ah, hoeveel gemors. Dan wys jy gaan slaap 20 en 20 ouens kom. Sê soek hier die vuurige liefde. Ek het vir my sês ja, ek het een kon dalk die een meisie het ek bedien maar lank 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 terug. Ek het nog nie so iets gesien nie maar sy het Ek kan dit hierso sê, ek praat nou van, jesh, ek raak mos nou al oud. So 25 jaar gelede. Seker met 30, 40 ouens al geslaap en die groot ding is ek soek, ek soek maar ek kry nie, dis leeg hier binne. Dis leeg hier binne. Weet jy, ons het nou 'n pad gestap. Aan die einde van die dag Ja, het sy iemand ontmoet en die Here het 'n pragtige ding gedoen. En ek dink ek kan dit miskien in hierdie vergadering sê. En weet jy toe toe hulle terugkom van Hannimof in trane vertel sy my. Ek was 'n maagd. Het die Here fisies 'n wonderwerk gedoen om haar te sê jy is myne. Jy is myne a magt. Ja. En so het sy in haar troue ingegaan. So het sy in haar huwelik ingegaan. Ja, die Here is wonderlik. Amen. Soos jy wil hê dat die mense aan julle moet doen, so moet julle ook aan hulle doen jy kan nou nie want hulle is nou nie lief vir my nie want ek het al hierdie seer in my lewe, ek het al hierdie goed, ek het al hierdie kompromie. Jy kan daai besluit neem want God het jou lief met 'n perfekte lewe. Daarom kan jy mense lief hê want die perfekte lewe is in jou, perfekte liefde. Ons sê, ons gaan aan. Onthou dan, eersens, joh, as jy net een kan bring op 'n slag, kan jy nie. Bekleë jou bo alles met sy liefde. Men word my sussie as jy nie sy liefde het nie. As ek hierdie skriftie mooi verstaan, is jy redelik kaal. Dit <laughs> is 'n bietjie bietjie kalerig. Ehm um, moenie in skaam te staan sonder sy liefde nie. Want as jy mense voorwaardelik liefhê, dan's it eintlik it's a shame that you love people in such a way. Sisman, skam vir jou. <laughs> Dis eintlik wat hulle dan sê dat die mense sal lief hê maar met met hierdie liefde wat nie suiwer van daabo is nie. Bekleë jou bo alles. Bo alles met sy liefde. Dis 'n bevel. Kolossense 3:14. Of jy deur goed gegaan het of jy seer gekry het, dis 'n bevel. Nommer 2. Ontvang en gee die liefde met waardigheid. Ek dink dit is eintlik moeite waarheid ook heel moontlik te doen. 1 Korintiërs 13 vers 6. kyk dan nou. OK, is jy jy met my? Laat dit so wees. Daar liefde, jy moet dit kan ontvang, maar jy moet dit gee. Bottom line, dis 'n opdrag. Nommer 3. Laat jou geloof werk deur die liefde. Galasiërs 5 vers 2. Ons het geloof. Jy het manne van geloof en met geloof dryf hulle die duiwels uit. Jy met geloof, yes, word mense genees, maar hulle vat die eer hieso. En hulle vind hulle identiteit in hulle gawes. Dit was so, dit, is, dit gaan nie meer so wees in die kerk van Christus in die naam van Jesus. Nee. Maar wat jy doen in geloof, dit moet gedring word deur die liefde. Deur geloof is jy gered omdat jy verstaan waaroor gaan die liefde. Want daai deur geloof is jy gered is net gebaseer op die op die openbaring dat jy weet God het my lief. Hoekom het jy jou hart vir God gegee? Want jy het gehoor van sy liefde vir jou. Daarom het jy die geloof gehad om sy woord te aanvaar. Amen. Hoor hier. Wandel in liefde. Efesiërs 5:2. Daar waar jy beweeg, is dit liefde. Daar waar jy wandel, dis dis hoe jy vorentoe gaan. Jy is nie net gedryf deur dit nie. In wat jou gesindheid is en hoe jy die lewe sien, is deur die liefde. Maar daar waar jy dan waar jou where you walk, the talk and you talk the walk, né? Daai ene gaan ek nie deur vrees gelei word nie. Môre gaan jy nie werk en jy wandel in jou werk omdat jy vrees het nie. Jy gaan dit doen. Omdat jy God liefhet, jouself liefhet, jou medemens liefhet. En waaroor is die sewende punt in die handelinge kerk, geliefdes? Wanneer ek hierdie goed kan leef, gaan die wêreld kyk en weet, daai ons het mekaar lief. Is dit nie die skrif wat sê en hulle sal weet julle is my disippels as julle groot dinge kan doen, as julle baie van die Bybel weet? as jy hulle niks sonder doen nee hulle sal weet jy is my disipels as jy mekaar liefhet dit is eintlik baie eenvoudig nê nommer 5 dien mekaar deur die liefde <laughs> ons ons gaan net ons noem nie 'n parkies maar ons kan bietjie baie lank aanhou as ons wil dien mekaar deur die liefde ons kan mekaar dien maar wanneer jy iemand dien en dis nie met liefde nie, is jy onder die vloek van dien. Dan se dit is slawerny oor jou. Omdat jy 'n slaaf is, daarom dien jy. Jy dien want jy, jy dien soos 'n slaaf onder die vloek van slawerny. Ek is nou die dienskneg of jy dien omdat jy skuil agter hierdie dien idee omdat jy bang is om verhouding met mense te hê. Nee, ek's 'n dienaar. Ek's nie 'n mens mens, ek's nie 'n leier nie. Nee. Jy dien as 'n leier aso vir die Here. Jy dien met statuur. Jy dien omdat jy vir God lief is en omdat jy vir mense lief is. En omdat jy dit geniet hoe mense die lewe kan geniet wanneer jy hulle dien. Hallo? Dien mekaar deur die liefde. Word saam gevoeg in liefde. Kolossense 2:2 wees saamgevoeg in liefde. Ek is lief vir jou, maar dan moet jy naby mekaar kan kom. En wanneer ons naby aan mekaar kom, maak ons mekaar baie keer seer. Dan lê dit nie altyd so vars nie. Wanneer jy naby aan iemand kom, dan sien jy baie keer goedjies in sy lewe wat nie so lekker vars is nie. Dan sien jy as jy naby aan mense kom, jy sal nie glo nie, maar dan sien jy meer foute. En dan kan dit baie keer moeiliker wees om mekaar lief te. Heen. Maar God daag jou dan uit om in sy liefde te wandel. Ja, ek glo nie so. En ek sê ek is lief vir almal. Ons praat nonsens. Maar wanneer jy naby aan mekaar moet kom, moet ek sê ek was baie uitgesorteer, baie heilig totdat ek getrou het. Dit is 'n choe choe choe. Hier is so 'n paar goedjies wat hier by my op staan hoor wat ek gedon gedoeg het, het lankal uit is. Ach, tog presteere. Dis nou net ek, maar ek, ek beleid dit. Goed. Soal wat ek sê is, ons moet nader aan mekaar kom ook omdat God ons wil suiwer in sy liefde. Ook omdat God wil hê ons moet meer mooi wees in die liefde en meer 'n liefde het wat uit die hemel uitkom. 'n Liefde wat van uit God kom. Amen wat ek is. Laasste een. O nee, daar's nog so paartjies. Ons gaan ja, verdra mekaar in liefde. Nie verdra met die tande nie. Ek verdra jou maar. Om my om al my tannies op mekaar. Verdra mekaar in liefde. Dis as ek dra jou, ek moet jou. Dit is vir my soos 'n las. Dit is vir my soos 'n las en jy irriteer my en ek moet jou dra omdat jy 'n klomp robbies in jou lewe het. Ja, nee, ons het swakker. Ons het foute. Maar ek verdra, ek vat hierdie las omdat ek vir jou lief is. 'n Pa wat vir sy seun sal sterf. Hoekom? Want hy moet, moet hom verdra. Nee, omdat hy vir hom lief is. Hallo? 'n Botie wat homself sal gee vir iemand langs aan hom, omdat hy vir hom lief is. God maak ons skoon. 8. Jy het iets wat aan ander behoort, liefde. 9. Wees aan niemand iets verskuldig nie behalwe om mekaar lief te hê. Jy skuld haar, jy skuld hom niks behalwe wat? Om hom lief te hê. Dit beteken jy skuld hom. Maar al wat jy skuld is liefde. Daai liefde wat jy het, behoort nie net aan jou nie, dis selfsugtig. Dis so 'n ou wat geldgierig is. Dis so 'n ou wat wat baie geld het, maar wat s'n mooi word vir die hel met die res of hulle nou honger ly of nie. Dis hulle saak. Maar jy sit met die rykdom van liefde in jou. Maar daai liefde behoort nie aan jou nie. Jy kan nie die liefde steel hallo, wat aan Ester behoort. Jy kan nie die liefde steel wat aan die Bronnel behoort nie. Jy kan nie die liefde in jou steel wat aan dien behoort nie. Daar's liefde in jou wat veronderstel is om by ander mense te wees. Jy skuld hulle dit. As ek jou iets skuld, orga, dan beteken dit dit is jou goed wat ek jou skuld. Wat ek vir jou moet teruggee. So, so daar's liefde in my wat ek moet gee vir ander. Anders staan ek nogal redelik in 'n klomp skuld. Het jy klomskuld? Uh nogal baie keer ja. Hoekom? Want ek het baie liefde nie vir ander mense gegee nie wat eintlik aan hulle behoort. En die Here sê ek moet niks verskuldig wees aan enige iemand behalwe om mekaar lief te hê. Ek mag so 'n bietjie skuld hê en in die proses raak ek ontslaaf van hierdie skuld elke dag. Maar as ek in sien dan sal nou weer 'n klomp liefde wat ek veraan, anders moet gee wat nie aan my behoort nie. Ons gaan deur die prosesse om dit te leer, hoe om dit te gee. Maar wanneer jy leer om liefde te gee, my moet menses word jy vry, ook selfs vry van jouself. Vry van daai selfsugtige liefde wat jou kan vernietig. Dit is nommer 9. Nommer 10. Pas broder. En 11. Hierdie liefdesbrief van Christus aan jou naaste want jy is die brief van Christus gee jouself vir hulle grootte liefde het niemand as dit nie dat hy sy lewe vir sy vriende gee en jou lewe is jy word genoem die brief van Christus so in hierdie Word een van die sentrale skrifte is mos want so lief het God die wêreld gehad dat hy en sy enige seën gegee het sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie maar die ewige lewe sal beerf Johannes 3 vers 16 Wie moet daai brief vir hulle gaan wys jy Wie moet daai brief vir hulle gaan wys jy hoe deurdat jy hulle prakties liefhet deurdat die liefde in jou eg is tot hulle Hallo is ons met mekaar my broer my sussie. Ek wil dan as dit al wat ons daar het. Ek wil nog ietsie vir julle daar bygooi. Ons gaan uh, amper vir 'n landing vir 'n landing gaan. In kan jy kwarteties 13 net die begin. Is dit reg? Ons het actually hieroor al gepraat. Ek weet julle onthou dit in 2016. Ha! Dan sê Al sou ek die tale van mense en engele spreek en ek het nie die liefde nie dan het ek 'n klinkende metaal lydenis en baal geword. Al sou ek die gawe van profesie en al die geheimenisse weet en al die kennis en al sou ek die geloof hê sodat ek berge kon versit en ek het nie die liefde nie dan sou ook niks wees nie. En al sou ek al my goed uitdeel en al sou ek my liggaam oorgie om verbrand te word en ek het nie liefde nie dan sou dit my niks paat nie. Alraai, so die eerste een. Ek kan net 'n groot geraas maak. Ek sou 'n klinke in 'n metaal of 'n lydende simbool word. Ek kan 'n klomp geraas maak wat niks beteken nie. So in jou lewe is daar 'n klomp geraas wat actually niks beteken nie. Want jy nie weet nie hoe om jouself lief te hê. Jy's baie suksesvol jy kan tale van mense en engele spreek, jy uh, al die grootjies. Jy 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 weet hoe om te praat, man, jy praat, jy weet die die, die taal van engele, jy weet die taal van die mense van verskillende nasies. En dan kan jy al hierdie fantastiese goed praat. Al wat jy maak is 'n klomp geraas. Die woord sê jy is net hierdie irriterende geraas. So ver as ek weet, 'n klinkende metaal en 'n leidende simba alleen die hele tyd. Dit gaan iemand anders se gek maak. Jy maak mense gek en jy gaan mense gek maak. <laughs> as jy net 'n groot stuk gras is. Omdat jy nie in liefde kan wandel nie. Hm. Ek gaan nie meer weet nie in Jesus naam. Die tweede een was en dan sou ek die gawe van profesie, die geheimenisse weet en al die kennis en dan sou ek, ek al die geloof hê sodat ek berge kon versit. Woah. En ek nie liefde nie, ek's niks iemand jy's niks werd nie. Jy kan allerlei dinge doen en almal sê, "Wow." Eindelik is jy niks werd nie. Eindelik is jy redelik cheap. Wat jy doen is cheap en hoe jy leef is cheap. As dit nie in die liefde is nie. En die derde een was, "As sou ek my goed uitdeel." Ey man, jy gee jou as. En as sou ek my liggaam oorgee om verbrand te word in die naam van Jesus. En ek in die liefde nie gaan met net spat nie no profit dit beteken niks dit beteken niks wat jy gedoen het nie as jy dit nie in liefde gedoen het nie dit beteken niks maar 'n martelaar selfs in 'n land wat gemartel was uit sy lewe gegee hy's oorgegee hy's verbrand daai daai saad van daai die bloed van die martelaar roep uit roep uit tot 'n oes roep uit tot u ons. Maar mag dit nie wees dat die kwaliteit van daardie man wat sy lewe gegee het is rabies. As dit nie 'n liefde is nie. Jo jo. Die Here gaan ons help met dit. Amen. Ek gaan vir julle stuur. Ek gaan vir julle stuur soos wat ons die gebedsfasilitering gedoen het. Is daar 'n paar goede wat ek vir julle wil stuur? en ek wil uitdag asb lief om daarna te kyk. Ons gaan volgende week alles saamvat die hele reeks en dan so's klaar met dit. Ehm uh, en waarmee ek nog steeds sê, bring dit voor God. Bring dit voor God. Dis 'n profetiese woord vir jou lewe in hierdie seisoen. Jy sal baie goed hoor van baie profete en baie, maar jy sal sien in die konteks van wat ons hierdie 10 weke gedoen het, hoe dit ook sin maak in hierdie riglyn van dit wat ons vandag en in hierdie 10 weke praat gepraat het. So wat ek vir jou wil sê is hoe interpreteer ek liefde vir myself? Ek gaan dit net lees dat jy nie die konsep van die liefde is wat. Dankmoedig, vriendelik, nie jaloers, praat nie groot, nie opgeblaas en jou onwelvoeglik handel nie, nie maar soek nie sy eie belang nie, word nie verbitterd, reken nie kwaad nie, toon nie is nie bly oor die ongeregtigheid, dis bly saam met die waarheid. Ek hoop julle het lekker vertaal daag. <laughs> okay. Maar wat sê ons, my vrou dit my sê, as dit die liefde is en God sê jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Wat beteken dit? As ek sê ek het liefde in my, beteken dit ek het God in my want God is liefde. God is in my. En lief as God in my lewe is en ek het God aanvaar, dan is die liefde van die hemel hier binne. As ek sê ek is lankmoedig, wat sê ek? Ek gaan nie te hard wees op myself nie. Ek gaan myself genade gee. Dis 'n opdrag van God. Jy moenie te hard wees op jouself nie. Jy moet kan wag. Jy's rustig. Jy moenie te hard wees op jouself nie. As jy hard is op jouself, gaan jy op met ander mense te hard wees. As jy jouself in 'n performance sit, gaan jy seker 'n performance van ander verwag. Liefde is vriendelik. Ek moet mooi wees met myself. <laughs> met trotse liefde, maar ek moet mooi wees met myself. Ek moet glo dat daar 'n mooiheid in my. Dat mense my sal aanvaar, anders het ek 'n vrees vir verwerping. Ek het 'n vrees vir verwerping want ek is nie mooi met myself nie. En ek moet weet daar's 'n mooiheid in my ons reg die fasiliteer die fasiliteeringsdiens sodat jy in die Heilige Gees lekker dit sal deurwerk saam met Vader God. Die liefde is nie alloos nie. Ek ontvang wat God vir my het. Dit het te doen met ek is vergenoeg. Ek is nie alloos nie, maar kyk wat jy daai en kyk wat ek is vergenoeg en ek het 'n dankbaarheid in my oor wat God vir my gegee het. As ek nie kan dankbaar wees Oor wat God vir my gegee het nie het ek 'n issue met jou en kry ek jaloesie wanneer jy 'n klomp goed van die Here ontvang het en ek sien dit nie die liefde praat nie groot nie dit het deel met dis nou die, ook met die met die fokus van as ek te veel op myself fokus dan's daal hoog moet Maar baie keer praat ek groot van myself sodat ander mense 'n goeie idee het van my, sodat ander mense 'n goeie opinie sal hê. Maar ek sê wat God sê oor my. Wie is ek in Christus? Dis waar hierdie deel inkom. Ek praat nie groot nie, maar ek weet wie ek is. Ek is tot alles in staat. Die Christus wat my die krag gee. Ja, ek is meer as 'n oorwinnaar omdat hy in my leef. Hallo? Ek is gelief deur die deur die hemel want Jesus het homself vir my gegee. Wie is jy in Christus? Jy moet dit weet. Vandag gaan jy nie groot praat nie, maar jy moet praat wat God vir jou sê. Jy moet praat oor wat God vir jou sê. En as jy nie gaan praat oor wat God vir jou sê nie, gaan jy gaan jou of sê ek is hierdie job toe job toe toe hy nou in 'n mismodigheid sit. Ek is was ek nie maar eerder 'n misgeboorte nie. Was ek nie eerder maar 'n misgeboorte nie wat dood uit die moderskoot uitgekom het? Nie. Hallo, wat sê oor you yourself? Ek is nie opgeblaas nie, maar ek vind myself in hom. Ek hardloop vir die tekst. Ek kan nog nie onwelvoeglik nie. Ek doen wat God aan my, in my en met my wil doen. Wat wil God in jou doen? Doen dit. Moenie onwelvoeglik met jou self handel nie. Moenie sonde so toelaat wat jou self gaan vernietig nie. Moenie ander mense oordeel sodat daar 'n vloek op jou kom nie. Moenie in onvergewenses en tyd sit sodat dit soos 'n kanker in jou werk nie. Moe... Hallo. Dis onwelvoeglik man. Jy doen iets wat dit maak dat dit nie met jou gaan welgaan nie. Onwelvoeglik. Dit is dit gaan goed met my. Welgeluk, salig is dit my. Ek moet myself kan sien. Ja, kan salig is het toe met blessed you are blessed. Jy moet jouself so hanteer want God wil jou seën, daarom seën jy jouself. Maar jy seën jouself met die waarheid. Jy seën jouself wanneer jy iemand vergeef. Jy seën jouself wanneer jy iemand nie oordeel nie. Jy seën jouself wanneer jy nie ietsos kry nie. Want jy kompromeer met wat God vir jou het nie. That's how you bless yourself. En hoe jy jouself moet lief hê. Sou dit ja ek kan aan ander mense lief hê. Soek nie s'n belang nie, ek soek die koninkryk in my. Ek soek God se koninkryk. Wat sê God hier binne? Ek soek sy koninkryk. Wat sê die koning? Wat sê die koning oor my siel? Wat sê die koning oor my toekoms? Hallo. En dan gaan ek nie met my eie agenda ander mense misbruik nie. Ek gaan nie hulle misbruik nie, maar ek gaan 'n leier wees waar ander mense my kan volg as ek koning volg. Volg my soos wat ek Christus volg, sê Paulus. Hoekom? Want hy volg die koning. En jy moet kan sê vir mense, volg my. En jy sal jou lewe sien. Volg my en jy sal waarde in jou lewe. Volg my en jy sal die ewige lewe verstaan. Dis wat jy moet kan sê my broeders, my susters. Maar dit wés as jy koninkryk verstaan en toelaat dat jy nie jou eie belang soek nie. Dan gaan jy vermoeidheid hê om dit vir mense te kan sê. Ek word nie verbitterd nie. Wat beteken dit? Ek vergewe myself. As ek nou praat van die liefde, word nie verbitterd nie, dan beteken dit ek vergewe myself. Ek het in my lewe wasdop bestaan in vers, 'n verskriklike ding wat waar ek nie bereid was om myself te vergewe vir jare. En wat ek geperforme het vir vergifnis voor die Here. En daai ding het my, my lewe amper vernietig. Maar God het my vrygemaak. Prys die Here. Prys die Here portni, verbitterd nie, vergewe jouself. Ek reken die kwaad nie toe nie. Wat het ek te doen? Met ek gaan weer eens dieselfde eintlik. Ek gaan genade vir myself gee. Ek vat my vergifnis. Ek gaan nie môre wonder, het die Here my nou regtig vergewe nie. Nou vra ek myse, nou vra ek 3 keer om vergifnis. Nou check ek eers, gaan ek ooit hierdie ding weer doen? Gaan ek weer hierdie ding doen? Wat van as ek nog weer in hierdie sonde val? die kwads was pieces gewees. Jy hoef nie aan jou self weer toe te reken nie. Hy is nie bly oor die ongeregtigheid nie. Ek breek met sonde, klaar. God se liefde breek met sonde. Hy is nie bly oor die ongeregtigheid nie. Hy breek met sonde, maar hy is bly saam met die waarheid. Hoekom? ek is bly saam met die waarheid ek is opgewonde oor wie ek kan wees ek geniet my vryheid in god ek geniet my lewe ek is opgewonde oor my lewe ek is opgewonde oor my lewe en dit is as ek myself liefhet ek is bly saam met die waarheid ek is opgewonde oor my lewe Ek weet nie van julle nie maar toe ek hierdie goed so sien wat die Here dit voor my wys toe spesifiek en daar is was 'n paar goedjies wat ek moet aanwerk wat ek moet uitsorteer voor God wat moet regkom voor die Here Ek los dit by julle en julle sal sien as ek praat van hoe interpreteer ek liefde vir my naaste is dit hoe moet ek liefde aan hulle gee Maar weet jy, dit beteken ook, hulle het die bevel om liefde aan my te gee. Dit beteken nie ek wip myself as hulle dit nie perfek doen nie. Maar dit beteken ook, ek het nodig dat mense lankmoedig wees sal wees met my. Hoor jy hulle die sin as ek hom so oumsit? Ek het nodig dat mense vriendelik sal wees met my. Ek het nodig dat mense nie jaloers daar wees op my nie. Ek het nodig dat mense respekvol met my sal praat. Ek het nodig dat men, mense my sal help. Ek het nodig dat mense eerlik met integriteit tot my sal optree. Ek het dit nodig dat mense aan my ook sal dink en nie net aan hulself nie. Dis daai die die liefde is nie selfsugtig nie. Soek nie sy eie belang nie. Ek het nodig dat mense my sal vergewe en sal vryspreek, vry raak nie verbitterd nie. Ek het nodig dat mense my genade sal gee die liefde reek in die kwatientoonie. Ek het nodig dat mense my las help dra as dinge sleg of rof gaan met my. En ek het nodig dat mense opgewonde sal wees oor my en die planne wat God vir my het. Dis wat hy, dis wat hy sê. En dit is wat dit sê. Jy het die opdrag om so te wees teenoor my. <laughs> en ek het die opdrag om so te wees teenoor jou. This is actually amazing a nice sin en dit gaan beteken ja om sulke liefdes wees en die mense sal daar by te staan en sê daai mense weet hoe om vir mekaar lief te wees daai christene hulle weet hoe om vir mekaar lief te wees ek wil ook deel wees en die skrif op 'n ander plek praat hy van die wêreld moet jaloers wees wat ons het. Hulle moet jaloers wees oor die koinonia, oor die fellowship, oor die oor die oor die groep. Hierdie groep van hoe hulle met mekaar interaksie het, met hoe hulle met mekaar leef. Die wêreld moet jaloers voel oor dit. En sê ek wil eintlik ook deel wees daarvan. Here God maak ons vry in die naam van Jesus. O, Here en ek bid dat U ons al help om te verstaan hoom die liefde wat u vir ons gee, liefde wat u vir my gee, regte interpreteer. Ek bid dat die woord van vandag selfs Here dat dat u dit in ons sal werk en dat die waarheid ons sal vrymaak. Here dat ons nie net 'n gejaag en 'n geraas is omdat ons nie u liefde toelaat nie. Dat my lewe nie waardeloos sal wees nie al gee ek myself so vol uit al werk ek regtig hard. Maar dat my lewe nog steeds waardeloos kan wees. Nigere en Jesus naam. Maak my vry. Ek ontvang op net u liefde. Ek ontvang op net my liefde. U liefde vir my, Here. Maar ek vra dat u my sal leer hoe om die liefde wat in my is, respek vir daardie liefde te hê en dit akuraat toe te pas in my lewe. Help my om u liefde te respekteer wat in my werk en dat ek u liefde sal respekteer bo my my gevoel teenoor ander mense dat ek daardie gevoel teenoor ander mense nie meer sal respekteer. My seer my teleurstellings nie meer sal respekteer as die liefde wat ek van u ontvang het nie. Dankie dat elke boetie, elke sussie, dat u ons vry maak. Vry maak van al die vernietigende liefde en al die vernietigende motiverings wat gewerk het en ons sê wat nie meer sal werk in ons lewens nie. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Amen. Amen.